Thank you.
Goeiemôre broers en susters. Hartlik welkom vanoggend hier. Ek sê nou daar in die konsistorie. Dis verskillend lekker om te gaan vakansie hou, maar dan op 'n dag word jy wakker, word ek wakker en dan besluit ek dis nou tyd om huis toe te gaan en dan praat ek nie net van my huis nie, ek praat van die kerk ook as my huis. So is vir my baie lekker om vanoggend weer terug te wees. Môre Henry, gaan dit goed? Goed. Nee, wat? Ek wil gaan sien is Annemie reis na sy het nie van Annemie gesien nie. Annemie sê daar. Annemie, jy verjaar. Annemie, seker nog. Goed, wat ek gaan kyk, wie is daar nog wat verjaar? Wie is verjaar? Ja. Ja, dat is geluk. Ek is so bly dat jy vir my sê, want hulle sê nie vir my nie, waarin ek kan vir jou oupa se kaartjie gee. Oupa se kaartjie is hier, as jy hom sien. Hy en Annemie verskil presies 'n jaar, nê, dag, datum, in term van wat ek kom. Dis interessant. Annetjie, mens op van Reensburg, het ek nie gesien nie. Wat sê ek nou? Nou is ek baie blaar om by kans te maak. Kan ek hulle nou vertrouw, sy sê het ook die vriend of wat? Dan, hè? Goed. Is omtrent lopende kommentaar hier, is ek so op en af in die rand. Dan, een baie speciale ene, my matriculante. Shelly, jy sit. Shelly, so, Shelly sit. Hulle begin. Moet hulle voor en toe kom. Ok, Shelly kom hier na toe. Ek is so blij, hou vir ek die kompropen. Hoor is ek. Dankie. Tanita, kom jy by. Sien nog van die matriculante. Ons is seens kinders van môre. Ja, ons. Julle kleutjies? Nee, julle mag nie op 'n Sondag nie, gaan hulle niks help nie. Ons wil vir julle as gemeente sê, ons bid vir julle en ons vertrou dit gaan met julle baie goed gaan. En ek het vanoggend so in die kosse storie ook gesê, hou die preek se dop, iewers sou daar in gaan ek net met julle praat. Right. Maar ons bid vir julle alles wat mooi is toe. Ons hoop die vraestelle is regverdig. Dis al wat vir ons kan vra en dat het goed gaan met julle. Goed, broers en susters, vader is al die goedjies hier op vir julle om te lees. Ek wil daarom net sê dankie. Toe in die vakansie is die saal baie mooi geverf. Dankie vir al die moeite wat daarin gegaan het. Nou lyk dit sommer weer bitterlik mooi. Kan ons onrustig uitverhuur aan mense en is die kleerskakering iets meer wat ons pas, nee. So, gaan boer gerust daarin en kyk bietjie hoe mooi dit is. Goed, verder gaan ek nou niks herhaal nie, ek dink alles is min of meer so, ons trek weer weg, die laaste deel van die jaar. Ons doen dit met spoed en met oortuiging en ons geniet elke oomblik daarvan. Kom ons raak so vir 'n oomblik rustig en dan gaan ons voort met ons erediens.
nakomeling van Dawid uit die dood opgewek is. Dit is die evangelie wat ek verkondig. Vir hierdie evangelie lei ek baie verdrukking, selfs in boeie soos 'n misdadiger. Maar die woord van God kan nie geboei word nie. Gemeente, genade en vrede vir julle van God ons Vader, van Jesus Christus die Here en van die Heilige Gees. Amen. Vandag saam met soveel gelowiges hier in ons eie midde in ons land en oor al die grense van al die lande heen wil ons vanoggend kom sê dankie. Dankie Here dat U die konstante in ons lewens is. Dat dit wat U sê en dit wat U doen altyd dieselfde bly. En dat ons lewens kan bou op die woorde wat U vir ons sê. En dankie Here dat ons vanoggend weer vir oomblik net kan stilstaan by die wonder van U woord. U woord wat nie oud en stokstyf en niks betekend is nie, maar U woord wat kragtig en lewend en met vuur na ons toe kom en ons lewens verander. Die woord wat die manier het om na ons te kom as ons dit nodig het. Om ons rigting te gee en ons vrae te beantwoord. En ons rustig te maak en ons geloof te versterk. En gee Here dat vanoggend dit sal wees wat hier gebeur. Dat elkeen van ons sal luister na die woord en na die gees wat aan daardie woorde plek gee in ons harte en ons lewens. Dankie dat ons vanoggend dit mag vra in die naam en dat ons weet, Here, U hoor ons en U verhoor ons gebede en U gee vir ons wat ons nodig het op die regte tyd. Amen.
vanoggend, broers en susters, 2 Timoteus, daar die 10de hoofstuk, ons lees van vers 10 en lees ons deur tot 4 vers 8. Maar jy het my nagevolg in leer, lewenswandel en lewensdoel. In geloof, geduld, liefde en volharding. In vervolging en ontbering, soos dit my te beurt geval het in Antiochië, Iconium en Lystra. Watter vervolging moes ek nie alles verduur nie. Maar die Heere het my uit almal gered. Almal wat in Christus Jesus toegewy aan God wil lewe, sal ook vervolg word. Maar die goddelose mense en bedreers sal voortgaan van kwaad tot erger. Hulle mislei ander en word self mislei. Maar jy, bly by wat jy geleer het en wat jy vasglo. Jy weet tog wie jou leermeesters was en jy ken van kleins af die Heilige Skrif. Dit kan jou die kennis bybring wat tot verlossing lei deur die geloof in Christus Jesus. Die hele Skrif is deur God geïnspireer en het groot waarde om in waarheid te onderrig, dwaling te bestry, verkeerd deur die reg te stel en 'n regte lewenswyse te kweek, sodat die man wat in diens van God staan, volkome voorberei en toegerus sal wees vir elke goeie werk. Ek beveel jou voor God en voor Christus Jesus wat die lewendes en die dooies sal oordeel. Ek beveel jou met die oog op sy koms en sy koningskap. Verkondig die woord. Hou daarmee voltydig en ontydig. Weerlê, bestraf, bemoedig, deur met alle geduld onderrig te gee. Want daar sal 'n tyd kom wanneer die mense die gesonde leer nie meer verdra nie. Hulle sal hulle eie begeertes volg en vir hulle leermeesters bymekaar maak wat net sal sê wat hulle graag wil hoor. Hulle sal die waarheid nie wil hoor nie en hulle tot verdig sal wend. Maar bly jy in alle omstandighede nugter. Verdra lyding. Doen jou werk as verkondiger van die evangelie. Voer al die pligte van jou bediening uit. Wat my betref, ek word alreeds as 'n drankoffer uitgegiet. Die tyd van my dood is voor die deur. Ek het die goeie wedloop afgelê. Ek het die wenstreep bereik. Ek het gelowig en tydvol gehou. Nou wag die oorwinnaarskroon vir my, die lewe by God. Op die dag wat hy weer kom, sal die Here die regverdige regter dit vir my gee. En nie net vir my nie, maar ook vir almal wat met verlange uitsien na sy koms. Kom ons lees vanoggend tot so ver, broers en susters. Gelukkig is elkeen wat hierdie woord hoor en uit hierdie woord gaan leef. As 'n mens so 'n bietjie in die Bybel gaan lees, dan kry jy oral voorbeelde van jong mense wat interessante uitdagings gehad het. Wat baie vinnig gesê het, Here, nie ek nie. En 'n klomp redes gehad het waarom hulle dan nou nie die een sou wees wat die Here kon kies nie. Ek dink aan Jesaja wat baie vinnig gesê het, hy dink nie hy is die regte persoon nie. Aan Moses wat gesê het, hy kan nie lekker praat nie. Aan 'n Dawid wat so jonk was dat hy eers weer teruggestuur is veld toe. En dat hy moes groot word en moes leer om te verdedig en te dink en 'n liefde te hê vir sy volk, sodat hy hulle kon lei. As jy so tussen die lyne lees, broers en susters, dan kom jy agter, hierdie jonge Timoteus het ook swaar gekry. Dit was nie vir hom maklik nie. Onthou, hy was nou saam met Paulus vir 'n lang tyd so in opleiding gewees, waar hy hierdie meester gehad het wat al die praatwerk gedoen het en wat die mense geleer het en wat vir hom die wonderlikste voorbeeld was van hoe jy lyding ervaar en hoe jy daardeur werk en hoe jy net eenvoudig met toewyding aanhou en nooit opgee nie. En nou is hy op sy eie. Hy moet nou die pastor wees in 'n gemeente. En daar's vir hom uitdagings. Uitdagings soos mense wat in die gemeente inkom en bo oor hom kom praat. En vir die mense wil uit dalk 'n bietjie groter ervaring, dalk 'n bietjie meer ouderdom, wil kom sê, hierdie jong man weet nie waarvan hy praat nie. Julle moet nie na hom luister nie, hy is besig om julle te mislei. En mense kan dan agterkom dat hy by Paulus gaan raad vra het, nie.
En dan kom hierdie gedeelte wat hom inspireer, wat hom aanmoedig, wat vir hom sê, bly by wat jy geleer het. Hou vas aan jou geloof. Volhard net, jy sal uitkom waar jy moet. Sien dit as jou stukkie leiding, as jou stukkie ontbering waardeur jy moet werk. Leer wat jy moet leer hieruit, maar hou by dit wat jy geleer is en wat jy ken en wat jy glo. Timoteus was een van daardie gelukkige gelowiges soos die meeste van ons is, wat al in 'n Christelike huis groot geword het. Hy is 'n tweede geslag gelowige. Met ander woorde, hy het 'n gelowige ma gehad wat hom groot gemaak het. Hy kom saam met Paulus die wêreld invaar en gaan leer wat dit is om 'n bedienaar te wees van hierdie evangelie wat hy glo en wat hy graag wil verkondig. En Paulus herinner hom hier aan 'n paar goed wat hy moet onthou hy in sy stoorkamer het, wat hy het om op terug te val, wat die Here gesorg het dat daar is vir hom om te gebruik. Die eerste een waarin hy herinner, hy sê vir hom, onthou dat jy gawes gekry het en dat jy daardie gawes in diens van die Here gebruik. Hulle is nie vir net daar nie. Die Here rus jou toe en hy leer jou om jou gawes te gebruik tot sy eer en sodat jy die evangelie kan verkondig. En daardie gawes herinner jou aan jou roeping. Want jy is toegerus om te doen wat die Here vir jou stuur om te doen. Die tweede ding wat hy sê, wat hy moet onthou, hy het, is die woord van God. En hulle het nou nog nie die Bybel by mekaar gehad, soos wat ons hom by mekaar het nie. Hy was afhanklik van die mondelinge goed wat hy gehoor het, en die briewe wat verbygekom het van Paulus. Bitter min van die evangelies was al op skrif, toe hy die bedienaar van die woord was. En vir hulle was die konsep van woord van God baie meer organies en lewendig as wat dit baie keer vir ons is. Want onthou, dit is altyd woord wat word, wat gebeur. Elke keer as hierdie goed van Jesus vertel is, elke keer is daar verkondig is dat hy die Seun van God is, dan gebeur precies dit. Die Heilige Gees vat hierdie woorde en maak van dit 'n kragtige instrument om 'n mens in jou geloof te versterk, om jou te begelei, om jou te waarsku, om jou te inspireer. Hy sê vir hom, onthou dat jy die woord van God het, en daarmee saam die Heilige Gees, wat dit begelei en dit aanspoor. En dan sê hy die laaste ding wat hy in sy stoorkamer het, waaroor hy nooit hoef te twyfel nie, is die goeie voorbeelde in sy lewe. Sy ma, wat hom so begelei het. Paulus self, wat vir hom 'n voorbeeld was van aanhou, totdat jy die oorwinnaarskroon kry. En dit is die goed wat hy moet onthou, wat hom moet inspireer, om elke dag op te staan en te sê, vandag doen ek hierdie weer. Gister se seer, gister se bekommernisse is nou eers weer verby. Vandag doen ek wat die Here my stuur om te doen. Elkeen van ons het al op 'n punt gekom waar ons wonder, hoekom is ek 'n gelowige? Hoekom is ek hier? En dis sekerlik wat Timoteus in sy eie gedagtes gehad het. Hoekom is ek hier? Wat is my doel? Waarmee is ek besig? Moet ek nou aangaan hiermee? Het Timoteus sekerlik vir homself gevra. En dis 'n vraag wat ons vanoggend vir oomblik net vir onsself moet antwoord. Hoekom is ons hier? En dan Paulus se woorde wat weer klink vir elkeen van ons. Onthou dat jy gawes gekry het. Onthou dat jy die woord en die gees in jou lewe het. Onthou dat jy ook voorbeelde het van gelowiges wat voor jou uitgegaan het, wat saam met jou loop. En al hierdie goed moet jou inspireer. Moet jou aanmoedig om te wees wat die Here wil hê jy moet wees. Maar dan moet jy seker wees van die antwoord. Hoekom is ek hier? Wat stuur die Here my om te doen? Die belangrikste antwoord wat Paulus hier vir Timoteus gegee het ook met ons te doen.
Paulus het vir Timoteus oor en oor gesê, jy is geroep om die evangelie te leef. In sy geval om dit ook te verkondig en te praat. Jy is geroep om ten spyte van jou omstandighede, hoe moeilik jou omstandighede is, vir hom dat hy jonk en onervare is, dat jy te doen wat die Here jou stuur om te doen. Hy was geroep om die evangelie te verkondig. En ons is geroep om die evangelie te leef, om te dien, om lief te hê, om die hoop in ons wêreld te wees, om die lig in die wêreld in te dra, om 'n verskil te gaan maak daar waar jy werk, daar in die huisgesin, daar op die sportveld, in 'n vriendegroep. Oral is ons geroep om te bly by wat ons glo en om te leef wat ons regtig glo. En die Here roep ons nie, broers en susters, om die onmoontlike te doen nie. Hy vra nie vir een van ons om ons tassies te pak en wie weet waar te gaan om die evangelie te gaan verkondig nie, want daarvoor het hy mense geroep en hy stuur mense daarvoor. Maar sien jou eie sirkel, daar waar jy invloed het, as die plek waar jy die voorbeeld moet wees, waar jy jou gawes gebruik, waar jy die woord en die gees toelaat, dat dit daar kan gebeur. En jy is die een wat moet sorg dat dit gebeur nie. Jy is die een wat die saad saai, wat die goeie raad moet gee, wat die goeie voorbeeld moet wees, wat mense moet herinner aan die Here en sy genade en sy liefde, en dit uit te leef sodat hulle 'n voorbeeld het van hoe dit lyk. Dis wat ons geroep is om te doen. Dis ons dienswerk hier. En ons moet gereeld elke dag vir onsself vra, hoekom is ek hier? En wat is ek veronderstel om te doen? En dat ons hou by dit wat ons gestuur is om te doen. En dat niks in hierdie lewe nie die swaar kry nie, nie mense se vrae nie, nie die lawwe goed wat met ons gebeur, moet jou so beïnvloed dat jy begin twyfel aan wie jy is en waarom jy hier is nie. Die Here sorg dat ons genoeg in ons stoorplek het, wat ons kan inspireer en ons kan aanmoedig, dat ons môreoggend kan opstaan en die wêreld vierkantig in die oë kan kyk en sê, ek is hier, want die Here stuur my hiernatoe. Hier in my kring kan ek dien en kan ek 'n verskil maak. Wat spoor ons aan? Onthou, die woord en die gees, die gawes waarmee jy toegerus is. Die Bybel is hierdie wonderlike skat. Dis eintlik 'n biblioteek van boeke, nie? En wat is die doel van hierdie boeke? Is nie om die wetenskap te probeer uitlê nie. Is nie om vir ons 'n agterskunde les te gee of wat ook al ons mense al ewig van die Bybel vra nie. Die Bybel is God wat hom aan ons kom voorstel en vir ons kom sê wie hy is. En dan eintlik 'n antwoord om te sê wie ons is as ons voor God staan. Dit is die Here se kommunikasie na ons toe. Dis hoe hy in ons lewens inpraat. Dis hoe hy aanmoedig en inspireer en ons saam met hom ontvang. En dis hoe ons dit moet verstaan. Dis God se stem in ons lewens in. En die Heilige Gees se werk is om dit in jou hart en in jou lewe te laat grondvat. Om jou te laat verstaan, hoe moet jy dit hoor? Hoe moet jy dit verstaan? Hoe moet jy dit gaan leef? En daarmee saam, broers en susters, moet ons leer om opnuut te luister. In ons gejaagde wêreld het ons al vergeet hoe dit voel om regtig te luister. En dis die eerste ding wat ons moet doen.
is om toe te laat dat die woord met ons kan praat. Dit help nie, ons sê vir mekaar, ons het hierdie wonderlikste kommunikasie, hierdie wonderlike instrument in ons lewe, wat die Heilige Gees gebruik om met ons te kommunikeer en met ons besig te wees. Maar ons maak nie tyd om te gaan luister nie. Dit moet ons doen, sodat ons kan hoor wat die Here bereid is om vir ons te sê, wat hy wil hê ons moet doen. Die Bybel wil vir ons vertel hoe ons moet gaan leef, hoe ons moet onderskei tussen reg en verkeerd. Die Bybel gaan jou vermaan, dit gaan kwaai praat met jou. Dit gaan jou herinner aan die goed wat jy verkeerd gedoen het. Dit gaan jou herinner daaraan dat hierdie goed is nie die goed waarvoor die Here jou gestuur het nie. En daarvoor is ons baie keer bang. Maar dit is hierdie oop, eerlike gesprek wat moet gebeur tussen ons en God se woord. Waar die woord ons aanspreek en ons deur hierdie woord aangespreek voel en antwoord. Want in hierdie gesprek gebeur die genade van God. Kry jy vergifnis? Kry jy insig in wat die Here van jou verwag en wat hy wil hê jy moet wees en wat hy wil hê jy moet doen? Die wonderlike ding van die Bybel is, broers en susters, dat dit deur God geïnspireer is. Maar dat dit mense was wat dit geskryf het. Dat hulle begelei is deur die Heilige Gees. Maar jy lees daardie mense persoonlikheid en sy insig af in dit wat daar staan. Dis nie asof die Here net sy touwtjies getrek het en eintlik die pen gevat het en geskryf het nie. Dis deur die oë van 'n mens, deur die belewenis van 'n mens, waar ons in ontmoeting met God gaan. En waar ons ons eie ontmoeting en ons eie belewenis het van wie God is. Dis soos 'n seiljag, een van hierdie skepe wat die mooiste goed het wat hulle so uitspan, nê. Nee. En dan vang die wind dit en dan vaar hy op die water. Daar's 'n bemanning en daar's 'n kaptein. En daar's goed wat op hierdie seiljag gebeur. Maar as daar nie wind is nie, gaan hy nêrens heen nie. En dit is die Heilige Gees in ons lewens, wat ons lewens en ons seile so vol maak van sy wind en ons voort laat gaan daarheen waar hy wil hê ons moet wees. Die Heilige Gees is teenwoordig hier in elkeen van ons lewens. Dis teenwoordig in alles wat ons doen, in ons wêreld, in die kerk, in die ganse skepping. Oor die Heilige Gees teenwoordigheid hoef ons nooit te twyfel nie. Hoekom glo jy? Hoekom bid jy? Hoekom lees jy die woord van God? Omdat die Heilige Gees in jou lewe is. Omdat die Heilige Gees die wind is wat jou seile laat bom. Daarom kan jy weet dat hy hier is en dat hy in die werk is en dat hy jou aanspoor. Dat hy jou leer vertrou en jou leer vashou. Ek wil vanoggend, broers en susters, op grond van hierdie woorde met ons jong mense maar spesifiek met die Pretoriaan te praat. En ek wil julle herinner daaraan. Wat my mooi is van hierdie woorde, as jy 'n teologiese student is, dan behoort jy as hervormer aan die Van der Hof groep en ons hou gereeld vergaderings. En daar is die lesse gewees. Hou by wat jy glo. Hierdie verhaal van Timoteus is die stukkie inspirasie daarachter. Om van vroeg af vir die jong dominees te vertel, hou jy by. Vertrou wat jy weet, glo en leef saam met die Heilige Gees. En ek wil vanoggend vir die jong mense sê, vat hierdie woorde ter harte. Gaan leef dit wat Paulus hier vir Timoteus te sê gehad het. En moenie julle drome opoffer nie. Moenie dat die lewe julle drome steel nie. Moenie dat iemand anders wat vir jou sê jy kan nie, jou laat glo jy kan nie. Luister na wyse raad. Luister na die mense om jou wat voorbeelde van geloof is. Vertrou hulle
in hulle aansporing en in hulle wysheid. Maar gaan leef wie jy is. Gaan leef jou gawes. Vertrou die Here elke oomblik en elke stukkie van die pad. En leef jou drome. Want as ons nie droom nie, ons gaan nie sien op pad nie. En ek wil vanoggend broers en susters vir ons almal, vir ouers en grootouers en familie en almal van ons wat die voorbeelde behoort te wees vir hierdie jong mense. Ek wil vir ons almal vir myself ook vanoggend sê, moenie hulle drome inperk nie. Moenie vir hulle eers nee sê nie. Luister. Leef saam met hulle deur hulle droom. Inspireer. Sit jou hande eerder in die rug en sê, ek stap saam met jou die pad. Ek vertrou dat jy deur die Here gestuur word om op 'n bepaalde plek uit te kom. En ons gee aan hulle drome vaart soveel as wat ons kan. Al is dit net deur aan te spoor en te inspireer dat hulle die wêreld vierkantig in die oë kyk en word wat hulle veronderstel is om te wees. Ek wil vanoggend afsluit met wat eintlik in die opskrif staan. Ek dink elkeen van ons het dit al ervaar, dat jy 'n stuk in die Bybel lees en dat jy so warmte ervaar in jou hart en in jou denke. Asof hierdie woorde so geplant raak in jou en beginne groei. Asof hierdie woorde net vir jou bedoel is. Het jou ooit gewonder hoekom dit met jou gebeur? Het is omdat dit is wat die Heilige Gees vir jou wil sê en wil hê dat jy dit moet hoor. Want dit is hoe die Heilige Gees met ons werk. Hy wil ons gedagtes verander. Hy wil ons insig en ons uitkyk op die lewe verander. Hy wil ons van binne af net maak. So staan agterop as iets jou gryp aan jou hart. En luister, maak tyd om te luister, om te hoor, hoekom gryp die Here so aan. Wat is dit wat die Here vanoggend vir jou wil sê? En gaan leef dit in sy liefde en in sy genade. Maar partymal is dit nie jou hart wat brand nie, dis jou ore wat so warm word hier aan die buitekant. Hoekom? Want die woorde kom bietjies te naby aan dit wat ons nie vir onsself wil herken nie. Die woorde lê so bietjie bloot wat hier in ons diepste aangaan. En daai stukkie skaamte slaan hier uit op jou oor se rand. Want dit voel vir jou asof jy so aan die oor gevat word. Bietjie aangespreek word oor dit wat vir jou laat skaam voel. Waaroor jy wonder, want waaroor jy twyfel. En dit wil ook vir jou sê, luister. Luister na dit wat hier aan die gang is. Wees oop en eerlik in jou gesprek met die Here. Dit is nie asof hy nie weet wat in jou hart en jou lewe aangaan nie. Maar hy wil hê jy moet met hom praat daaroor. Jy moet dit bely. Jy moet sy vergifnis ervaar. Jy moet geïnspireer word en heel gemaak word. En dan kan hy jou uitstuur. En hy kan vir jou gaan sê, gaan doen dit waarvoor ek jou gestuur het. Gaan dien daar waar ek jou stuur. Bly by dit wat jy glo. En dit wat jy ontvang het. En dit wat jy regtig weet die waarheid is. In die gesprek, broers en susters, is dit tussen ons en God en is 'n baie persoonlike gesprek. Maar dit spoel oor in ons lewens. En dit wat jy ervaar, en dit wat jy beleef, wat jy deel met ander, veroorsaak weer dat hulle met die Here daardie oop gesprek het. En dis waar ons invloed lê. Dis waar ons dien. Dis waar ons leef tot eer van die Here. Ek bid dat dit almal vir ons se doel sal wees om hierdie week wat vorentoe lê, onsself te gaan toelê op dit wat ons is en dit wat ons veronderstel is om te doen. Gaan maak bietjie jou stoorplek vir 'n slag oop en kyk na alles wat die Here daar neersit vir jou om te gebruik. En laat dit jou inspireer om hierdie week in te gaan en te gaan wees wat die Here jou stuur om te wees. Sodat ons ook, soos Paulus, kan sê,
Ek het die wedloop voluit gehardloop. En as ek by die eindstreep kom, wil ek sê, ek het dit in geloof klaar gemaak. Ek kry die oorwinnaarskroon, want die Here is my genadig. En hy het my lief. Amen. Ons gaan ons geloof bely, broers en susters. Ons sing aan die begin vonk 69 en dan sing ons weer aan die einde vonk 69 en tussenin gaan ons ons geloof bely. Kom ons begin dan met vonk 69. Ons bely ons geloof en dan sluit ons net weer af met vonk 69. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en neergedaal het na die hel, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dood, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God die Almagtige Vader, vanwaar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo die Heilige Gees, ek glo aan die heilige algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Amen. Besondere gebruik wees. Dan sal hy vir die eienaar afgesonder en bruikbaar wees, voorberei vir enige goeie diens. Vermy die begeertes wat 'n jong mens in gevaar stel en streef na opregtheid, geloof, liefde en vrede, saam met almal wat uit 'n rein hart die Here aanroep. Moet jou nie met dwaase en sinlose strydvrae inlaat nie, want jy weet tog dat dit net illusie veroorsaak. Dit is maar bitter mooi dat hy beskryf in hierdie huis is daar al hierdie voorwerpe en almal van hulle is bruikbaar. Sommige in besondere diens en sommige vir gewone diens, maar almal belangrik. Want as jy dit nie gehad het nie, kon jy dit nie gebruik het nie. En dit is hoe die Here ons sien. Ons is almal bruikbaar vir hom in sy koninkryk. Kom ons bid saam. Here ons God, dankie vir die voorreg dat ons met U mag praat, dat ons elke dag, die hele dag, in 'n gesprek met U is.
Here, dat ons moet leef asof ons elke dag voor U staan, want dit is presies waar ons is. En dat ons lewe moet sê dat U oor ons lewens regeer. Dat U ons koning is. Dat ons reeds inwoners van U koninkryk is. Here, baie dankie dat ons vanoggend op net kon besef hoeveel U vir ons gee. Waarmee U ons gereed maak vir die lewe. En dat U saam met ons gaan. En dat U bly praat met ons. Bly inspireer, bly aanspoor, bly vermaan, sodat ons gaan luister en kan leer. Dankie Here dat ons weet ook in moeilike omstandighede is U daar, sal U ons nie verlaat nie. Ons wil sê dankie Here vir al die geleenthede, al die mooi oomblikke, al die liefde in huisgesinne. En dat U vir ons soveel gee waarmee ons die lewe voluit kan geniet. Ons wil bid vir ons jong mense, die pad wat hulle loop. Here, dat U vir hulle sal help daar waar hulle moet rekenskap gee van dit wat hulle weet. Daar waar hulle vir die res van hulle lewens moet gaan voorberei. Ons vra dat U vir hulle daarin sal seën en sal sterk maak. Ons bid Here vir ons kinders. Dis ons diepste hartswens dat U hulle sal veilig hou. Dat U hulle gelukkig sal laat groot. Dat hulle gebalanseerde jong mense mag wees. Baie dankie Here, dat ons al ons raad en al ons wysheid by U kan kom soek. Dat ons ons moeilike oomblikke en ons vrae en ons twyfel na U toe kan bring. En die seker wete dat U ons sal antwoord en dat U ons sal begelei. Wees met ons in hierdie week, Here, en gee dat dit waarmee ons besig sal wees, iets sal wees wat waarde het. Wat waarde het vir onsself en vir ander. En wat bydra tot die koninkryk en die diens. Dit bid ons in die naam van Jesus Christus ons Here en ons Verlosser. Amen. Ek wil sing van al die liefde en sing drie verse en dan die sien.
die seën van die Here en gaan in sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal by julle elkeen wees. Amen.